kindje klein, maak mijn hartje rein. Ik wil naar Jezus gaan. Mami, een stukje brood. Oom, geef mij toch iets om te eten. Ik sterf. Sê vir my mense, ek sterf van honger. Nie deur siekte nie, maar honger. Dit is van die laaste woorde wat kinders en vrouwen geuiter het, voordat hulle gesterf het in die Britse helkampen. En ons kry vandag so klein smaakie van wat het moes wees. Koue windjie wat hier deur ons sny. En ons sê vir mekaar hoe koud het is. Ons het warm kleren aan. Ons het hier gekom met motors, met verwarmers. As ons nou hier die kortstondige kouwekie getrotseer het, dan gaan ons huis toe. Dan is daar warm koffie. Daar is dalk een warm beker sop wat vir ons wacht in die winter. Hier in die begraafplaase, die concentratiekampen, was daar die luxe nie geweest. Een dun tent, koue in die nacht. Hoeveel het ook van koue verklein. En waar het dit alles begin? Proclamation number 5 of 1900. Whereas small parties of raiders have recently been doing wanton damage to public property in the Orange River Colony and the South African Republic by destroying railway bridges and culverts and cutting the telegraph wires, and whereas such damage cannot be done without the knowledge and connivance of the neighboring inhabitants and the principal civil residents in the district concerned. Now therefore, I, Frederick Slee, Baron Roberts of Kandahar and Waterford, KP, GCB, GCSI, GCIE, VC, Field Marshal, Commander-in-Chief of Her Majesty's Troops in South Africa, warn the said inhabitants and principal civil residents that whenever public property is destroyed or injured in a manner specified above, they will be held responsible for aiding and abetting the offenders. The houses in the vicinity of the place where the damage is done will be burned, and the principal civil residents will be made prisoners of war. Roberts Field Marshal, Commander-in-Chief South Africa, Army Headquarters South Africa, Pretoria, 16th of June 1900. Mami, een stukje brood. Oom, gee my toch iets om te eet. Ek sterf. Uiteindelik sou meer as 22.000 kinders onder die ouderdom van 16 jaar onder die hachtelijkse omstandighede sterf as gevolg van Robertse proclamatie. Nee, hulle is vermoor. Om kinders nie kos of water te gee nie, is een misdaad in die mensdom. Dit is moord. Opgetekende gevalle is te veel om hier te kan opnoem, maar daar is soveel opgetekende gevalle. In stemme uit die vrouwenkampen wat door Jema Ritz in 1925 gepubliceer is, word die volgende vertelling van ene Joubert weergegee. Daar in die hospitaal het ek gesien dat die moeder door die verlies van al haar kinders, toe die laatste een dood was, nie meer een traan kon stort nie. Nacht en dag het sy voor die hospitaalse tent gestaan, maar die verpleegsters het geweier om haar te laat inkom. Ach, hoe klink die gesmeek van die kleinkie my nog in die oore? Net een bykie water. Dat ek ook aan die verpleegster sê, gee haar toch een bykie water. Maar nee, sy had die tyd daarvoor nie. Dit was ons maar een boer, sy kon maar sterf. Toe die kleinkie dood was, toe kon die moeder inkom. Maar had geen traan meer van verdriet. Dit was haar laaste liefling. Tante Mim Fischer skryf in haar kant dagboek. Toe ek nader kom, hardloop allemaal weg. Op my vraag wat haar te sien is, antwoord ek kleintjie, kan ek aan self gaan kyk, wat dan toe ook gedoen het.
En wat moet ik zien? Een stervende vrouw, wat volgens die gewoonte met een scherm om die bekie afgeskort is, en voor die oop raam heeltemaal naakt met die doodleen borstel. Afschuwelijk. Ik was geheel van strijk. So is vrouwen en kinders vermoord of verneder, soos die 16-jarige dochter wat in haar onkunde die uitnodiging van een Engelse officier na haar theepartij aangeneem het en daar in teenwoordigheid van ander officiere wreed verkracht is. Vrouwen en kinders het een pijnlijke dood gesterf door glasstukkies en metaalhoekies wat in die kos voorgekom het. Sogenaamde medicijnen was eerder een sluk van die dood als een genezende drank. In een beëdigde verklaring wat mevrouw Stander na die oorlog afgeleid het, sê sy, op laas kom dokter Davies met een glas met geel vloeistof. Ek vra hom om dit aan my te gee, maar hy het geweier om dit te doen. Hy gee dit aan my kind. Sy het een snik gegee en was dood. Vriende, so kan ons voortgaan met voorbeelde hoe die vrouwen en kinders wat ons vandaag gedenk, vermoor is in seker een van die wereldse grootste volksmoordacties. Meer dan 10% van die boerenbevolking is so uitgewis. Dink net hoe sou ons land en ons volkse demografie anders daaruit gesien het, as hierdie kinders wat van hulle reg tot lewe beroof is, kon opgroei tot volwassenes en self kinders kon hy. Hierdie volksmoord het dus nie in 1902 opgehou nie. Die gevolge daarvan duur nou nog voort. Nou word daar groot debat gevoer of president Vladimir Putin van Rusland gearresteer moet word, omdat die internationale strafhof in Den Haag een lasbrief vir sy inhegtenisneming vir sover nog slechts beweerde oorlogsmisdade uitgereik het. Waarom het daar die hof nog nie een lasbrief uitgereik vir koning Charles van Brittanje vir die misdaad van sy oeroma Grootjie, omdat die in haar nageslag tot vandag toe geweier het om verantwoordelijkheid vir hierdie volksmoord te aanvaar nie? Hulle het nog nie eens moeite gedoen om ordentlik of een blote verskoning aan die boerevolk aan te bied nie. Maar van hierdie volk word verwags om liefst 3 keer per dag verskoning vir apartheid te vra, terwyl ons geen volksmoord van enige aard gepleeg het nie. Ons moet ook daarop begin anderen dat Charles gearresteer word as hy sy voete op hierdie boerengrond sou wou sit. Selfs generaal Jan Smuts, die latere handyman of the British Empire, en stifterslid van die VVO, wat die voorloper is van die VN, wat nou so kwistig lasbriewe uitreik, en die gebeure in die Britse oorlog van 1899 tot 1902, en vooral die leiding van die oorlog, so beskryf. Hy sê, nooit sal een pen kan beskryf wat deur die heldinne van ons volk gelei en verduur is, sedert die lente van 1900. Vlugtend voor die vijand in die bosse en berge van Rustenburg, Waterberg, Soutpansberg, Leidenburg, Swaziland en Zululand, waar nou talle witbeendere ten hemele roep teen barbaarse bantoes en nog meer barbaarse Britte, waar hulle met hulle kinders wegkruip, kniediep in die water en in die digte riete van die skoonspruit en die mooie rivier, van waar hulle, soos bijvoorbeeld die vrouwen en kinders van commandant Wolmarans van Potchefstroom, met Lee Metford en Maxim, die die vijand uitgeskiet en na die dorpe gedryf is, en na maande van vergeefse vruchtpogings eindelijk in die gevangeniskampe van die vijand aangekom het, waar hulle self dodelijk siek hulle dierbare kleintjies graf toe dra en honger ly, omdat hulle nie die slechte vleis en nog die slechter meel kon eet, en dit bovendien nie sonder brandhout kon gaar maak nie. Week na week, maand na maand, jaar na jaar, dink hulle, verlang hulle, bekommer hulle self oor man en seuns wat dalk reeds gesneuvel het. Is daar ooit een tafereel van erger lyding vir die wêreld oopgevlek? Die lewe van die mans in die veld, hoe swaar ook al, is wonderlik in vergelyking met hierdie starige dood van hulle gevange geliefdes, skryf Jan Smuts. By die veldslaa is die die boere is gedurig die refrein gehoor, Remember Majuba. Helaas het hulle die misdadige sterkie daaraan toegevoeg, namelijk Revenge Majuba. En dit het hulle met oorgawe uitgevoer, toe hulle genadeloze misdadige oorlog gevoer het, ter bevrediging van hulle eer en hebzig. Een oorlog wat toereeds alle perke van ordentelike oorlogvoering oorskry het,
indien enige oorlog ooit werkelijk ordentlik kan wees. Maar ja, toch, die eerste vryheidsoorlog, waarin die slag van Majuba die laatste confrontatie met die Britte was, was een ordentelike oorlog. Ons moet onthou dat Brittanje die leen versprei het, dat die boere ongeletterde, onopgevoede barbare en selfs mensvreters was, wat van die aarde verdelg moes word, sodat die Britse beskawing gestig kon word. Dit was met hierdie leen in gedagte dat ook die slag van Majuba plaasgevind het. Terloops, daar was twee terme in die Britse taal wat natuurlijk nooit vertaal is nie, sodat hulle eie betekenis daarom kon gee. Die een was die term boers, wat so uitgesprek is, boers, dat het die indruk van een wilde varkbeer gelaat het, wat de doelbewuste skeeftrekking was. En diezelfde het later gebeur met die term apartheid, wat hulle uitgesprek het as apartheid, wat een begrip van haat oorgedraad, wat het beslis nie was nie. Maar by Majuba het het toe gebleik dat die boere alles behalwe barbare of mensvreters was. Die Britte wat na die veldslag gevang was, is met respect behandeld. En toe die tweede Britse generaal in die Britse rykse geskiedenis op Majuba sneeuwel, is hy met militaire eer betoon die boere teen die berg afgedra en aan die Britte oorhandig. Na die tyd, net voor die tweede vryheidsoorlog, toe die oorlogswolke al begin saampak, het die Britse lady Robertson die volgende getuienis van die boere by Majuba gelewer. After the defeat of the Majuba Hill, my brother, Sir Herbert Stewart, when famished and nearly exhausted, was taken prisoners by the Boers. Nothing could exceed the kindness of their treatment, and their involuntary guest afterwards spoke of it in the highest terms. Were he living, he would be ready to testify to the merits of the friends he then made. And it is with the brothers and sons of those magnanimous enemies that we seem about to be plunged into an unnecessary and unjust war. Wat natuurlijk die revenge Majuba oorlog was, wat uitgebreken. So anders as die gevolge van Robert's onmenselijke proclamatie, wat tot ongekende barbaarsheid teen vrouwen en kinders geleid het. Maar so ordentlik soos die boere by Majuba was, is hulle vandag nog. Ons boere het nooit grond gesteel nie. Ons het het dalk in soms naïewe oprechtheid gaan beding. Tendanse verraad en optrede het 'n ander kultuur geopenbaar destijds. Maar een boer is beskaafd. Hulle het nooit teen vrouwen en kinders oorlog gevoer nie. Hulle het nie glas en vishoeke in vrouwen en kinders se kos gegooi nie. Hulle het nie vee half vermink en half dood achtergelaat nie. Want hulle het respect vir diere, soos wat ons met die perde sien. Boere daans nie op die slagspreek van kill the African of one black, one bullet nie. Ons maak nie aanspraak op anderse besittings waarvoor hulle gewerk het nie. In ons christelike traditie bid ons selfs vir ons vijanden. Boere is wetsgehoorsaam omdat hulle beskaafd is. Ry nie oor verkeerslichte nie. Vermink nie gesteelde vee nie. En so kan ons aangaan. As iemand met 'n boere van aan daardie soort opdrag skuldig sou of daardie soort wangedrag skuldig sou wees, hoort sy straf veel erger te wees, want dit is nie in ons boerekultuur nie. Hy verloor sy status as boer wees deur sy barbaarse en oneerlike optrede. Dieselfde geld vir verhaaiers en meelopers. Boeremeelopers is handskakies genoem en in die oorlog sosiaal uit die boeregemeenskap verban. Die erger garde soos die Piet de Wette, broer van die groot generaal Christiaan de Wet, het sy boerstatus en verbintenis verloor toe hy 'n absolute verhaaier geword het. Die boere is vreedsaam, tot op 'n punt. Die boere het die Britse provokasie verduur, tot hy nie anders kon nie. In 1880 moes hy sy land en sy selfrespek verdedig. Ook in 1899 was daar geen keuse as om 'n ultimatum vir Brittanje se inpalming en arrogantie te stel. Die boere wou geen oorlog hê nie, maar Brittanje het sodanig uitgelok dat het onvermydelik was. Brittanje was daardie tyd die groot boelie van die wêreld, byna onantastbaar. Toch het die eerste vryheidsoorlog gewys dat hy wel swakpunte het. Waar hy altyd die morele hooggrond probeer beset het, het hy dit duidelik in die oorlog van 1899 tot 1902 nie gedoen nie. Brittanje wat homself as die toppunt van beskawing en kulturele verhevenheid aan die wêreld voorgehou het, het daardie reputasie eerloos weggesmyt in die oorlog teen die Boere Republieke.
Die wereld heeft met minachting en verachting kennis geneem van Brittanië's oorlog tegen vrouwen en kinders. Helaas was die wereldsituatie toen niet gunstig genoeg voor goedgezinde Europese moontere om die boeren te komen helpen. Slechts enkele vrijwilliger korpse het aan die boerenkant kom weg. Maar dit was genoeg om te toon hoe die wereld oor Brittanië gevoel het. Vrienden, nou het ons weer ons vrijheid verloor. Ook zonder die afvuur van een wapen of van een enkele skoot. Het verskil is dat het hierdie keer nie gebeur het door Lord Roberts nie. Maar ons vrijheid is prijsgegeven. Het Afrikaanse vanne, soos het De Klem, het Meijer, het Bota, Wessels, Hoetzee, nog so klopie van hulle. En nou is ons onder die hiel van Afrika imperialisten, wie sy hebzig en oneerlijkheid die van die Britse imperialisten oortref. Hoor het of nie? Daar wordt weer een volksmoord in ons gepleeg. Meer dan 2300 boeren is op hulle plase vermoord. Die getal blankes wat elders in die land vermoord het sedert 1994 is onbekend. Ons is mos een sogenaamde nie-rassige staat, waar geen onderscheid gemaakt word tussen wit en zwart nie, behalwe as het kom by werksgeleenthede, of by die toekenning van droogte, of om water van die blankes weg te hou. Dan is die term zwart heel voor in die mond. Maar die eindelijke bedoeling is die uitwissing van die blankes, net soos Brittanje gepoog het om die boere uit te wis. Maar as ons vraag hoeveel van ons mense is vermoord, dan mag ons dit nie vraag nie. Maar as het zwart is gewees, sou het wel gewees het. Die doel was om die boere uit te wis. Die Britte het dit nie reg gekry nie. Nou die dag kon COVID dit nie reg kry nie. Die ANC of welke zwarte diktator of gemeenskap sal dit nie reg kry nie. Ons is in Afrika geplaas, sonder dat ons Afrika sy gewoontes en maniere aangeleer het. En mag God ons behoed dat dit nooit gebeur nie. Dat ons nooit daar die maniere en gewoontes aanleer nie. Ons is een belofte volk wat telkens weet waar ons hulp moet kry. Ons het die oorlog teen die Britte verloor. En vandag staan ons hier by die grafte van vrouwen en kinders. Wie weet hoeveel van hierdie kinders 40 of 50 jaar later beroemde geestelike, kulturele, politieke of sakeleiers sou geword het. Wat nou, 121 jaar later, ook in 'n graf sou gelê het. Maar met 'n heel ander grafskrif en nalatenskap. Anders as die moord en hebzig van die Britte. Ons sal hierdie dag van gebeure bly herdenk, soos die gelofte van Bloedrivier die belofte maak, dat het aan die opkomende geslagte vertel sal word, sal ons hierdie gebeure ook aan die opkomende geslagte bly vertel. Ons mag nooit vergeet nie. Al sê die naampies op die grafstene nie werklik vir ons iets nie, weet ons dat hulle nie verniet gesterf het nie. Die Afrikaner kon weer opstaan uit die as van die Britse verskroeide aardebeleid. Hulle, die kindertjies, was ons stille inspiratie. Hulle is steeds ons stille inspiratie om ons volksstryd voort te sit. Die vryheidsstryd wat ons vader begin het, sal voortgesit word tot ons sterf of oorwinning, solank die sterfdeel net nie vir ons 'n optie of 'n vrywillige optie word nie. Solank gelatenheid en aanvaarding net nooit ons lewensstyl word nie. Vandag kom ons ook maar stadig in verzet. Maar daarom is 'n herdenking soos hierdie belangrik. Ons mag nie ons geskiedenis vergeet nie, want God is deel van ons geskiedenis en dit hou ons ook naby aan hom. Ons geskiedenis het hoogtepunte met helde en laagtepunte ook met helde. Hierdie grafte rondom is die helde van 'n laagtepunt van ons geskiedenis. 'N latere eerste minister van Brittanje, Ramsay MacDonald, het enkele maande na die vredesluiting Suid-Afrika besoek en 'n boek geskryf met die titel Wat ek in Suid-Afrika gesien het. Benewens die verwoesting wat hy beskryf wat deur sy eie mense agtergelaat is, skryf hy die volgende insiggewende stuk. Hy sê die een sekere gevolg van die oorlog is dat die Hollandssprekendes van Suid-Afrika verenig is. Hulle praat nou Afrikaans, waar hulle gewoond was om Engels te praat. Hulle het hulle wapens afgegee, maar nie hulle saak nie. Hulle aanvaar die rassestryd en hulle wag net op die bevele van hulle politieke leiers. Ek het in my omgang met hulle gevoel
dat as daar enige van voor begin by die oorlog spruit, dit nie by ons is nie, maar by hulle self. Net voordat generaal Botha na Engeland vertrek het, het hy volgens aantekeninge wat destijds van sy toespraak gemaak is op die Parel gesê, moet ons sê, ons is oorwin en dit is klaar met ons? Ek sê nee, daar is donkerheid voor ons, maar met geloof kan ons deurgaan. Hier moet ons bly en hier moet ons begrawe word, sover Botha se aanhaling. En dan verwys McDonald ook na generaal de Larey wat gesê het, ons is nog 'n nasie en Suid-Afrika is ons woonplek. En hy het ook gesê, die Afrikaners is nou ineen gesneeuw. Ek het my vlag en my mauser begrawe, maar nie my volk nie. En dit is ons situasie vandag ook. Die lewe in die politiek bly dinamies. Niemand kon dink dat die so magtige Sowjetryk op 'n stadium sou kon val nie, of dat die skandelike Berlynse verdelingsmuur ooit afgebreek sou word. Dit het heel onverwags en die jeug daarin voortou geneem. Ook die ANC se godslasterlike aanspraak dat hulle sal regeer tot die wederkoms van Christus gaan verkeerd bewys word, want God laat hom nie bespot of voorskryf. Ja, vandag vier die ander klomp sogenaamde jeugdag, wat eintlik 'n revolusie was teen gesag en teen 'n ordelike beskaling. Ons vier konsentrasiekampdag. Ons moet die geloof behou, want dit is wat ons voorvaders en moeders gedoen het. Ons het egter sekere verantwoordelikhede. Die belangrikste daarvan, weer eens, is om die geloof te behou en te veg teen moedeloosheid en verslaandheid. Ons moet bly werk aan 'n toekoms vir ons volk. As gekyk word na die wêreld, is dit duidelik dat rasvermenging tot identiteitloosheid en geweld lei. As kyk maar na al die state waar daar klomp volke by mekaar is, dit werk nie. Ons sal onsself apart, suiwer en eerbaar moet hou. Ons sal die toekoms self bepaal. Telkens in ons geskiedenis, as ons ons gestuur het aan wat die wêreld sê, het ons gesoog en verloor. Van nou af moet dit wees wat ons sê, dink en beplan, want dit is ons toekoms. Ons moet ons passiwiteit teenoor strukture en organisasies afskud en aktief betrokke raak, want dit skep samehorigheid, 'n volksverbondenheid, volksidealisme en uiteindelike onstuitbare dinamika wat ons weer tot vryheid sal lei en die offers van hierdie vrouens en kinders nuwe betekenis sal gee. Ons direkte toekoms sal een wees van harde werk, stryd, offers, daadkrag, moontlik selfs weer moontlike bloedvergieting en lewensverlies. Maar ons skuld dit aan ons voorgeslagte, waarvan heel wat hier begrawe lê. Maar ook vir ons nageslag, wat dalk nog nie eers gebore word, is nie. Mag God ons genadig wees en die krag daartoe gee. Dankie.